Goeiedag en welkom in soordenking. Ons, ons is in week 9 van onderskeiding. En kan jy glo nog een week en dan is dit Palm Sondag hierdie Sondag wat kom en dan is dit Paasnaweek. Hierdie jaar is eintlik baie baie vinnig besig om uh, om spoede te vang en ek hoop jy kon in hierdie laaste 8 weke en plus kon jy onderskeiding kry. Kon iets gebeur het wat jy besef maar ek het dit dink so gesien maar nou dat ek daaroor gebid het, nou dat ek bietjie dit wat ons hierdie laaste klomp weke hanteer het, toegepas het Toe begin ek onderskeiding kry. Toe begin ek besef hoor jy maar wag 'n bietjie, ek dink anders oor hierdie ding. Want dis vir ons hierdie week oor praat is besluite. Sien dit help nie ons het net 'n onderskeiding oor wat is reg en verkeerd nie. Iewers moet ons 'n besluit maak. Wat kies ek? Kies ek nou hierdie roete of kies ek teen hierdie roete? Vir elke ja sê ons iets anders, nee. Wat is dit wat ons doen? Waar is jou besluitneming? Nou Room goeie besluite te, te neem is ook 'n vaardigheid. Dis ook 'n ek wil amper sê gawe wat 'n mens kan aanleer of kry of voorbid en sê Here, maar ek wil goeie besluite neem. Ek wil ek wil die regte besluit neem wat binne u wil is. Enige besluit wat jou nader aan God neem, enige besluit wat jou in God se wil hou, is 'n goeie besluit. Nou hoor in Jakobus 1:22, hy sê iemand wat altyd net die woord aan hoor en nooit doen wat dit sê nie, is soos een wat na sy gesig in die spieël kyk Hy bekyk homself, gaan van die spieel af weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat 'n mens vrymaak en om daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Wat het jy al gehoor oor hierdie afgelope 8 weke? Wat 'n onderskeidings-tegniek of vaardigheid het jy al begin aanleer? Waar het jy gehoor met die Heilige Gees gee vir jou meer duidelikheid? Die skrif jy lees het anders dit gee vir jou meer duidelikheid. Heilige gesprekke wat jy het, wat mense sê maar ek my ore is gespits vir wat God se wil is. Waar het jy al iets gehoor en en het jou aksies al 'n impak gehad? Het jy al die regte besluit geneem wanneer jy wel daardie inligting kry? Het jy al meer begin reflekteer op op die laaste week se besluit, op die laaste maand se besluite? Bekom jy agter maar jou besluit te begin al meer in die regte rigting gaan. En al is dit iets kleins van vroeër gaan slaap, vroeër opstaan, later gaan slaap en wat dit ook al mag wees, meer lees, meer stil word. Het jy al gereflekteer en besef my onderskeiding, God is besig om my hiernte vorm en en is besig om beter te raak. Watter besluit het jy onlangs geneem wat jy die Here voor kan prys vandag en se Here iets vir my onderskeiding gegee? Ek het op daardie oomblik 'n besluit geneem en dit eintlik gevoel of dit natuurlik kom en en dit was die eerste ding wat in my kop ingespring het, maar nou besef ek dis die Heilige Gees wat my gelei het, die skrifverse wat ek gelees het, dis heilige gesprekke wat ek gehad het, dis refleksie wat ek gedoen het, al hierdie goed begin saamwerk en ek en jy begin al hoe beter onderskeiding tref tussen wat God se wil is en wat my wil is. Hierdie week gaan ons dieper kyk Nou besluit. Hierdie week gaan ons kyk na hoe ek en jy ons besluite, dit wat ons geleer het, kan weer toepas en hoe ons daadwerklik oor gaan tot aksie. Dit help nie ons dit kennis nie. Dit help nie ons weet hoe om te onderskei wat is die beste antwoord en wat is God se wil en wat is nie God se wil nie. Daarna moet 'n aksie kom. Daarna moet 'n besluit geneem word en dan moet ons dit volg. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons vandag U kan loof en prys vir besluite wat ons geneem het. Goeie besluite, besluite wat U wil is. Here besluite wat ons nader aan U bring, besluite wat ons in U plan hou en net nog meer en meer soos Jesus laat lyk like en klink. Here vergewe ons vir die kere waar ons besluite gemaak het waar dit net gegaan het oor ons eie vleeslike begeertes, of ons eie selfsugtige begeertes, of dit wat ons dink die wêreld ons skilt. Vergewe ons daarvoor, maar lei ons vandag hoor. Hierdie spesiale mense wat vandag hier na luister en hulle moet 10 te neem van die grootste besluite wat hulle voel in hulle lewe moet neem. Mag jy vir hulle onderskeiding gee. Mag jy vir hulle u wil openbaar en wys en mag hulle met vrede met dit wat hulle in die skrif lees, dit wat hulle in heilige gesprek het, dit wat hulle in die Heilige Gees hoor, dit wat hulle in u karakterhandskappe ken en raak begin lees het al, mag hulle besluite neem wat in lyn is met u wil. Ek bid dit vir hulle in Jesus naam. Amen. Sterkte met die besluite vandag wat jy maak en mag dit goeie besluite wees. Besluite soos God wil. Totsiens.